there's a jellyfish. Jy weet, jy kan sien waar die volgende sirkel gaan wees, nee? Ja. O nee, dankie. Het die kukkie my nou gesien? Volgende sirkel, die nie. Nee, nee, nee! Staf jou! Ask me to work. Okay. Thank you, Aki. I will not go dood gaan nie. Suck it. Woo.